Baie dankie, het is voor mij rechtig lekker om vanochtend met jullie te kan praten. Die wat mij niet ken nie, ek is forensische auditeur van beroep, en dan is ik ook eindelijk voltijds in die bediening, alhoewel dit nie my bron van inkomsten is nie, so prys die Here daarvoor. Ja, ek is deel van die Shalom, een van die pastoren van Shalom Montana, en dan associatieleier oor so 10 gemeentes in ons groep nou. So ons is eindiglik hier in die Dinokeng in die Bosveld, en vanoggend toe waai die wind so, dat ek moes ry om 'n sein te soek. So dankie dat ek die geleentheid het om vanoggend bykie met julle te kan praat, en miskien is dit vanoggend bykie buiten die norm woord waaroor ek met jou gaan praat, maar ek dink in die tyd wat ons leef is het belangrik om te besef dat kerk en godsdienst sal nooit weer wees soos ons het geken het nie. Dis vir my nogal skrikwekkend om te sien die plekke waar ons kom, hoe moedeloos mense raak, vooral vanuit die platforms wat ek bedien, hoeveel godsmanne in hierdie tyd opgegeet, jy weet, en dis skrikwekkend om het te sien. En ek wil graag net met julle kort gedagte deel. My senior pastor, wat nou die hoof van die PPK groep is, deel met ons hierdie ding van een gezicht wat hy sien, en hy, dit was regtig so intens, dat hy weer die hele groep by mekaar gekry het hieroor, en een van die goed wat hy sê is, dat die Here wys hom, soos die mure van Nehemia, waar die mure afgebreek is, en die manne staan met een troffel in die ene hand, en een swaard in die andere hand, waar hulle hierdie muur opbou, en die Here wys hom Suid-Afrika, waar reg om Suid-Afrika een muur gebou is, en hoe die gate in hierdie mure sit, en hy sê, hy is nie ou wat nou visioene sien, en drome, goed reg nie, maar hy sien hoe verskriklike klomp demone, maar hy sê, dis die vieslikste demone, wat hier die gate in die mure inkom, en het verslind alles wat dit voorkom in Suid-Afrika. Hy sê, en ewe skielik staan in die middel van Afrika, staan Jesus die leeuw van Juda op in een brul, hy sê, dit is soos 'n atoombom wat ontplof, en hierdie demone vlug weer uit. Hy sê, maar wat die skokkende gedeelte van hom is, hy sien hoe hulle, excuse as ek nou die Engels gebruik, hy sien hoe hulle regroup vir 'n tweede aanval, en dat die Here vir hom sê dat Suid-Afrika moet hulle gebedsmure herstel. Hy sê, hy sien hoe die manne wat die muur moet bou, met hulle rug na die muur toe staan, en hulle onder onsies met mekaar is, en hoe daai oomblik van fokus verloor, toelaat, dat hierdie demone terugkom en ons land vernietig. So ek wil julle ons vanmôre challenge, en ek wil sê dat ek dink die tyd is voorbij waar 'n dinsdagoggend genoeg gaan wees. Ek dink die tyd is voorbij waar ons net 'n goeie preekie hoor en ons weer reg vir 'n week en ons gaan aan. Ek dink die fokus en die verantwoordelikheid skuif na elke man van God toe om te sê, weet jy wat, ek gaan die gebedsmure van my huis herstel. So rukkie terug, toe gee die Here my net 'n woord, en hy sê vir my dat heidiglik plaas die Here die woord van God, die swaard in ons een hand, en hy plaas 'n sekel in die ander hand, want daar is 'n sielehoes op die land, en ek wil vir jou sê, God sê julle einddoel, die eindtyd kerk is daar om 'n sielehoes van die lande af te haal. Ons gaan nie meer kerk ken soos wat ons het geken het voorheen nie, en nou praat ek nie van die 20 geskuif na jou as man van God toe. En ek wil net hierdie gedagte met julle deel, en ek dink almal ken hierdie gedeelte so mooi in die Esegiël, waar die Here vir hom praat oor die vallei met die dooie bene. En ek wil net so 'n paar versies vir jou lees en bietjie met jou daaroor sê. Vers 3 dan sê hy: "Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word?" En ek antwoord: "Here, Here, U weet." Maar ek is 'n baie praktiese mens. Ek moet goed in prentjies sien, en ek moet dit in modern day terms, excuse as ek speak Afrikaans en Engels die in mekaar praat, maar ek is 'n ou wat, I have to see it in modern day terms, ek moet die prentjie kan sien om het te verstaan, en die Here begin vir my die wys, hy sê vir die segel, sien jy al hierdie dooie bene, kan hulle lewe, en ek dink, as ek het nou moet in hedendaagse terme sit, het die segel so gaan aan God gekyk en gesê, Jesus Here, ek is nie so seker nie, maar Here, U weet. En ek wil vir jou vanmôre sê, as jou omstandighede so lyk, miskien is jou werk in gedrang, miskien is jou finansies in 'n gemors as gevolg van die COVID, miskien is jou huwelik vanmôre op 'n plek waar die Here vir jou sê, kan jy nog hoop vir jou huwelik sê, en jy sê, Jesus Here, ek is nie so seker nie, daar was een keer 'n ou wat 'n kleerling wat die Here vir hom sê om 'n taak te doen, en hy bid oor die saak, en hy sê, Here, jy gaan moet self kom, het gaan nie help jy met jou, gaan jou seun stuur, en hier is 'n groot werk.
En ek dink ons is baie keer op baie plek waar ons eerlik met die Here moet wees om te sê, "Jesus Here, ek weet nie, as ek vandag, as jy vandag vir my vra, in Suid-Afrika regering tot bekering kom, dan gaan ek sê, "Jesus Here, ek is nie so seker nie, maar Here, U weet." En ek dink dis baie keer die beste plek om te wees is nie te weet. Is dan wanneer ons nie weet nie en wanneer ons vermoë ophou en wanneer ons op die plek kom waar ons nie die antwoorde het nie, dan bring het op ons op 'n plek waar 'n skeiding gaan plaas tussen ons en ons raai baie keer, ons opinies oor sake en ons moet op die plek kom waar ons soos Jesegiel gesê, "Jesus Here, ek sien 'n klomp dooie bene, ek weet nie, maar U weet." En dis die beste plek want dan kan God met jou praat. En dan vers 4 sê hy, daarom sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dor bene, hoor die woord van jou lewe. Ek beleef hier vanmôre mense in hierdie, wat na hierdie opname kyk, en miskien luister jy op 'n radiostasie hierna, maar miskien is dit vanmôre tyd om vir jou omstandighede te sê, hoor die woord van die Here. Miskien is dit tyd om vir daai persone wat in die hospitaal lê, ek bedoel die nommers word nou name, miskien is dit tyd om vir daai mense in die geestesrealm te sê, hoor die woord van die Here. Jou finansies het nodig om die woord van die Here te hoor, jou huwelik, jou kinders, manne van God, ek wil vir julle vandag challenge om te sê, ons moet nou gesag neem, ons moet nou ons families voor die Here bring, dit help nie, ons probeer beter posisies soek in die lewe, of mooier karre ry, of groter huise bly nie, dis tyd dat ons oor ons land sal spreek, Suid-Afrika, hoor die woord van die Here. Daai, ek ervaar, is iemand vanmorgen op hierdie uitsending, wat sy huwelik in 'n gemors is, en jy is op die punt om op te gee, en ek ervaar het in my gees, hoe die Here vir jou sê, spreek tot jou huwelik, en sê, hoor die woord van die Here. En dan is het so amazing, vers 5, dan sê hy, so spreek die Here tot hierdie bene, kyk, ek bring gees in julle, sodat julle lewendig kan word. Miskien is het omdat ek en jy vanmorgen op 'n plek gekom het, waar ons geesmens nie meer die dominante faktor in ons lewe is nie. Miskien het ons vlees die oorhand gekry. Miskien is dit dat ek en jy op 'n plek gekom het van, weet jy wat, eie vermoë is het wat het vir ons doen. Miskien is wanneer jy die woord van God hoor vir jou, dit net 'n streling vir jou self behoud, of miskien is dit 'n sagte woord vir jou gewete vanmorgen. Maar kan ek vir jou sê, dit gaan oor baie meer as jou gewete. God wil vanmorgen in Suid-Afrika 'n nuwe gees bring. Die gees van moord, die gees van roof, die gees van anargie. Al hierdie goede Here sê vanmorgen, weet wat, spreek tot Suid-Afrika. Jy wat daar sit, man van God, wat vanmorgen hier luister, jy het die vermoë om te spreek tot hierdie situasie en te sê, hoor die woord van God. Elke man wat hier so sit, besef jy hoeveel gesag daar binne in jou is, wanneer jy kind van God is, want jy is 'n gesand, jy is een ambtsdraer van salwing, jy kan tot jou omstandighede spreek, en jy moet vanmorgen besef, dat as ek en jy soos Jesegiel vanmorgen met ons omstandighede spreek, dan sê die Here, hy sê, hoor die woord, ek bring 'n nuwe gees in julle, Suid-Afrika het 'n nuwe gees nodig, jou lewe, jou kinders, jou huis, jou huwelik het 'n nuwe gees nodig, en dis die gees van God, hy sê, ek bring in julle 'n gees, in julle 'n nuwe gees, sodat julle lewendig kan word. Ek dink is tyd, mense, dat ons besef, dat gaan oor groter as kerkgeboue, dit gaan groter as dinsdagoggend byeenkomste, dit gaan oor dat ek en jy is 'n draer van salwing, en dat wanneer ons op 'n plek kom, ons moet besef, dat wanneer ek daar opdag, daag die gees van God op. Soos Petrus se skaduwee wat op mense geval het, en hulle is genees, daai selfe gesag is binne in jou. Nou wil ek vir jou vanmôre 'n sleutel gee, wat jou baie gaan help. Jou destiny is nie aktief in die vleeslike realm nie. Jou destiny is aktief in die geestelike realm. En as jy nie geesmens sterker as vleesmens word nie, gaan jy jou destiny mis, gaan jy jou roeping mis, gaan jy dit waarvoor God jou op hierdie aarde geplaas het, gaan jy totaal en al mis. En God se drome is vir hier is vir nou. Dit is om, en die enigste manier hoe ek God se drome vir my gaan ontdek, is om 'n aktiewe verhouding met die Heilige Gees te hê. Miskien trap ek op jou tone as ek het vir jou sê, maar ek, Andrew, David, hierdie ons kan nie jou drome vir jou gee nie, ons kan nie jou drome vir jou leef nie, ons kan oor jou profeteer en sê, so sê die Here, en daar is, hier is die plan van God vir jou lewe, maar is 'n aktiewe verhouding met die Heilige Gees, en dan moet jy nigtig met jouself eerlik wees vanmorgen. Lewe jy nog op 4 jaar terug sy revelation, of wanneer laas het God 'n vars woord tot jou gees gespreek?
En ek, miskien is ek op, in jou gezicht vanmorgen, maar ek voel so sterk oor hierdie saak, dat die Here sê vanmorgen van manne van God, hoor die woord van die Here. Ek het nodig dat julle die gebedsmure in julle huise sal oprig, ek het nodig dat julle julle gebedsmure in julle kerke sal oprig, jy het lang genoeg verskonings gehad van die kerk het my seer gemaakt, of hierdie oud my seer gemaakt, weet jy wat, mense maak mense seer. En dis tyd dat ons weer in actieve verhouding met die Heilige Gees kom, dat ons in vergifnis kom, dat ons in vryspraak kom, dat jy die vrou van jou weer vanmorgen in die oog kan gaan kyk en dat, en vir sê, weet jy wat, ongeacht wat ons omstandighede is, ek spreek lewe oor ons, die rebelse seun, die dochter wat daar ook dinge doen wat sy nie moet doen, jy kan lewe oor om en naspreek en jy sal sien wat God gaan verander. In vers 6 sê hy, ek sal seënings op julle lê en vlees oor julle laat kom en vel oor julle trek en gees in julle gees sodat julle lewendig kan word en julle sal weet dat ek die Here is. Nou toe ek hierdie gaan lees, die Engels sê dit so mooi, hy sê that God will put new sinews on us. En ek gaan lees dit bietjie op oor wat beteken 'n sinew, 'n seëning. Nou 'n seëning is as jy dit mooi gaan oplees in die Woordeboek, dit sê it is a source of strength, power and vigor. Vigor beteken physical strength and good health. Ek wil nie sê ons moet op een medikasie drinkie, maar miskien is het tyd dat God bietjie nuwe seënings oor ons bring, sodat ons liggame herstel word, dat ons gezondheid herstel word, dat ons weer as manne van God krag het, dat ons weer begin funksioneer in die salving van die Heilige Gees. Hy sê het strength, power and resilience. Resilience beteken the capacity to recover quickly from difficulties and toughness. Ek dink te lank sit ons in ons hoekies en te lank mop ons oor die nederla wat ons gehad het en die terugsla wat ons gehad het. Maar jy as man van God het vanmorgen die vermoë om op te kan staan. Jy as man van God het vanmorgen die vermoë om op 'n plek te kan kom om te sê, maar Jesus Here, miskien is dit tyd dat ek net bietjie beheer weer van my omstandighede vat. Miskien moet jy weer priester, profeet en koning van jou huis word. En as ons as manne van God vanmorgen saam staan en ons sê vir die Here, maar Here, ons het nodig, ons kan 'n impak in hierdie land maak. Dan wil ek vir jou sê, dit is nou die tyd, dit is nou die oomblik vir ons om op te staan. Nehemia het met die een hand het hy met 'n swaard gestaan en met die ander hand het hy met 'n woord troffel gestaan. So hulle het die woord van God gehad en hulle die mure herbou. Ek dink is tyd dat ons die gebedsmure in ons land herstel. Nou as jy Nehemia se geskiedenis gaan kyk, dan sien ons dat Nehemia was die skinker van die koning. Hy het wyn vir die koning geskink en dan moes hy eers self van die wyn drink voordat hy vir die koning te gee om te kyk of die wyn nie dalk vergiftig was. En een oggend toe sien die koning die uitdrukking op Nehemia se gesig, en hy sê vir hom, wat is fout? En Nehemia sê vir hom, maar jy weet, my volk is in gronde, ons het dit verloor. En omdat Nehemia guns by die koning gehad het, het hy vir hom 'n brief gegee om te sê, jy kan na jou land toe, kan jy reis, en geen goewerneur sal jou stop met as gevolg van hierdie brief nie. Maar weet jy wat, dit het vanuit 'n vertrouwenspositie gekom. Ek wil vir jou vanmorgen hierdie vraag vra, kan God jou nog met salwing vertrou? Kan God jou nog met jou gesin vertrou? Is jy bereid om die beker namens jou gesin te drink? Is jy bereid om vanmorgen te vergewe, al is jy hoe seer gemaakt? Is jy vanmorgen bereid om daai vroukie van jou, wat dalk in 'n verhouding betrokke geraak het, om haar nie as tweedehands te sien nie, maar dat jy kan sien dat die selle drijfveer in haar is, die drijfveer in jou, dat daar 'n vyand is wat gekom het om te slag, steel en te verwoes. Kan God jou vanmorgen met jou gesin vertrou? Ek wil vir hierdie manne hier so vra. Die Bybel sê, waar 1 verslaan 1000, 2 verslaan 10.000, kan God ons vertrou met Suid-Afrika? Kan God ons vertrou met die herstel? Kan God ons vertrou met die siele oes wat op pad is? Ek hoor 'n profesie van 'n Amerikaanse vroukie nydag, wat sy sê dat South Africa needs to call the prophetic inheritance before God. Suid-Afrika het 'n profetiese woord en 'n belofte dat Africa will be the tipping point of revival for Africa. Dit gaan in Suid-Afrika, aan die suidepunt van Afrika gebeur. En weet jy wat, ek wil jou vanmorgen vra, kan God ons nog vertrou? Kan die Here ons nog, kan hy nog op ons gebedslewe, kan hy nog op ons verhouding staat maak om 'n verskil in Suid-Afrika te bring? Of rol jy net om as die regering sê ons maak die kerk? Ons het in ons gemeente 'n gebedsinisiatief begin op saterdagoggende van 9 tot 10. Nou ek weet almal, eerste keer wat jy sê kom bid, dan het almal 4000 goed op 'n saterdagoggend aan.
Saterdagoggend bid ons en ek die Here konfronteer my met hierdie woord wat hy sê in die aand toe Jesus in die tuin gaan bid het en hy kom by die disippels waar hulle in die slaap raak en sê kan ek julle nie vra om 1 uur saam met my te bid? En weet jy wat is vir my so hartseer dat die mense wat die hardste skree maak die kerk oop is die ouens wat nie kom as die kerk oop is. En die Here kom en hy sê vir my, hoekom sal ek die kerk oop maak om meer as 100 te wees as julle nie 50 kan bid nie? Nou ek wil jou vanmorgen vraag, hier so'n man van God, wanneer laas het jy persoonlijk jou gesin voor God in gebed gebring? Wanneer laas het jy jou omstandighede, jou finansies, jou werk, jou baas, miskien jou geestelike leier, miskien jou mentor, wanneer laas het jy hierdie mense in gebed voor God gebring? Ek wil vir jy sê, ons leven in een eindtijd, ons is hier is besig om die eindtijdkerk op te rig, en die eindtijdkerk het een focus in dis siele, een verlore gaande wereld. Dit herinner my aan die skrifgedeelte waar Paulus, ach nie Paulus nie, waar Petrus uit die boot uitklim. En ek was nou ongelukkig vir so 3 weke in die hospitaal en in die hospitaal konfronteer die Here my oor besluite wat ek rondom besigheid en goed moet neem en is soos as hy vir Paulus uit die boot uitroep en hy die mees powerfulste gedeelte is toe Paulus uit die boot uitklim, voor hy kon uitklim, het die Here vir hom gesê kom. Ek ervaar, hier is vanmorgen manne wat hier luister, wat die Here vanmorgen vir jou sê, kom, ek het nodig dat jy uit jou bootjie van gemak sal klim. Ek het nodig dat jy uit jou bootjie van kerkisme sal klim. Ek het nodig dat jy uit die bootjie sal uitklim, waar iemand anders te namens jou die Here dien, en jou gewete net gestil word. Skies, ek weet ek is in iemand se gesig vanmorgen, maar ek ervaar het so intens en ernstig in my geest, dat die Here vanmorgen sê, ek het manne van God in Suid-Afrika nodig om uit die boot uit te klim. Misschien moet jy vanmorgen jou voet uit die boot uit sit. Nou, ek weet, om vir Petrus om uit die boot uit te geklim, dit was nie normaal nie, dit was 'n storm, so hy moest sy voet op 'n golf sit. Misschien moet jy vanmorgen kom, in Suid-Afrika moet ons voet op die golf van intercessie sit, en moet ons begin bid, en moet ons die profetiese nalatenskap van Suid-Afrika, ons huise, ons kinders, jou lewe, jou bediening, maar jy moet miskien die profetiese golf vanmorgen klim, om te sê, Here, maar ek gaan op hierdie golf loop. Miskien het jy vanmorgen iemand wat in ICU lê, en ek het in die laaste tyd klomp persone baie naby aan ons verloor. En weet jy wat, miskien is dit ons tyd om te sê, Here, maar trek nuwe seëning, sodat ons weer physical strength and good health het, en ons nie net staat maak op dokters nie, maar tot ons werkelijk waar ons geloof activeer en ons begin in een profetiese nalatenskap wandel om te sê, Here, maar dit kan nie hier stop nie, ons het een taak om te voltooi, maar ek dink betek hier dat ons het ons passie vir 'n verlore gaande wereld verloor. Ek vang myself, ek het die naweek, toe kyk ek die reeks wat hulle geskiet het oor waar Rassi die 2019 World Cup wen, en die this Chasing the Sun, denk ek, is die reekse naam. En in hierdie gedeelte praat hy oor, met die final, het hulle die nommer van elke springbok gevat, en elke springbok kon foto's gee van mense wat na my en om is vir wie hy lief is, en dan hulle uit die foto's uit, het hulle dan klomp mense, weet, die gesigte gevat, en hulle het die nommer dan nou van hierdie gesigte gemaak. En hy sê, maar Pimpie wat vleel speel, nou, kom ek gee netjes die achtergrond, ek het nog nooit baie van hom gehou nie, ek het gedoog, dis hier jou se quota speler. En ek luister hier die ouse story, en ek sien hoe fenomenaal hy gedoen het in die World Cup, maar Rassie sê, en hy begin huil op die video, hy sê, toe maar Pimpie sy foto's moet gee, toe het hy net foto's van homself. Hy het nie van een ander persoon een foto nie, sy broer is oorlede, sy ouers oorlede, hy kom met 'n klein dorpie uit, en is dit nie wat ons met die verlore gaande wereld doen nie, ons het ons opinie, ons het ons percepties, ons het ons vooropgestelde idees, ons het ons gemakzones, maar kan ek vir jy sê, weet, hierdie ouens wat op die oomblik so die winkels loot, is hulle nie dalk die siele oes wat God op ons land gaan sit, en ons gaan hulle met die sekel moet afhaal, en ek en jy moet vanmorgen besef, dat ons kan nie meer met vooropgestelde idees die Here dien, ons kan nie met vooropgestelde idees om te sê, jy weet, ja, ons visagies, ons is so gemaakt en laat staan, ek hoop jy is enige visagies wat nou hier luister. Maar miskien moet jy vanmorgen net besef, dat God wil hê, die Here wil vanmorgen hê, dat ek en jy moet ons voet op die water sit, ons moet die gebedsmure herstel. Miskien is die tweede golf wat ons uit die boot uit moet klim, is het om weer 'n paar evangeliste in ons midde op te rig. Ek sê nie, jy moet gaan in veldtocht hou nie, maar weet jy wat, miskien is jy die stem wat jou familie nodig het. Miskien is jy die stem wat jou omgeving nodig het. En ek wil jou vanmorgen challenge, ek wil vir jou sê, weet jy wat, daar is
daar is een legio van goed wat ons kan dink goeie idees is, maar vanmorgen moet ons besef, ons moet ons harte voorbereid vir dit wat die Here nou gaan doen. Ons moet ons harte voorbereid om op een plek te komen waar ons een antwoord voor een verloren gaande wereld dra. Ek en jy het vanmorgen het ons een groot verantwoordelijkheid om te sê, Here, maar gebruik my dan. En jy sit vanmorgen en jy dink, hoe gaan die Here my gebruik? Dan moet jy ook net so sê, Siegiel, vanmorgen met die Here eerlijk wees om te sê, Here, ek weet nie, maar u weet. En wanneer jy die Here toelaat om beheer te vat van jou leven, gaan God een groot verskil maak. Gaan die Here kom en hy gaan net iets in jou geest doorponeer wat weer een begeerte vir jou sal gee om te wees wie God gesê het jy moet wees. Ek weet die volgende manne wat ook hier luister, wat nog heel lang die Here dien nie. Al hierdie goed, en ek weet ek praat nou een plomp goed in een kort tydjie, maar miskien is het vanmorgen nodig vir jou om te besef dat God het een plan en een doel met jou leven. Ek wil vir jou sê dat jy het nie titels en geleerdheid, en het is goed om het te hee, maar jy het nie titels en geleerdheid nodig om vir God gebruik te kan word. As jy daar by jou huisgesin kan begin om te sê, ek begin die gebedsmure van my huis herstel. Ek begin die gebedsmure om my kinders herstel. Ek begin die gebedsmure om my finansies herstel. Weet jy wat, dan kan onheil jou nie besoek nie. En ons sit vanmorgen hier en ons dink ons is uitgelaat en ons is onder die druk van hierdie wereld en die virus en jy weet ons, ek sien hoe mense nie hospitaal toe gaan nie, en wanneer hulle eventueel gaan, is dit te laat en hulle te ver gevorder, want hulle is bang. Miskien is jy vanmorgen bang, dan wil ek vir jou sê, is 'n goeie plek om te wees, want nou kan God kom en hy kan tot jou hart spreek. Ek het verlede donderdag redelike interessante ding beleef. Ek is op pad om opnames by ons gemeente te gaan doen, en ek kry een oproep van my sekretaresse af, wat in een toestand is, en sy sê vir my, oom Johan, is jy oké? Okay? En ek sê, hoekom, wat is fout? Maar ek kan hoor iets het aan een verskrikkelijk geratel, en sy sê vir my, oom, die medies het nou net vir my een dokument gestuur, en hulle versoek om sy doodsertifikaat. Toe is sy in een toestand, en sy kan my nie in die handen kry nie, sy kan my vrou nie in die handen kry nie, en dit is nou een klein foutkie wat die medies gemaakt het, maar foutkie met groot impak. Maar die wat my toe tref is, weet jy wat, dit kon net so wel waar gewees. Ek en jy het geen waarborg dat daar een môre is. Ek en jy het geen waarborg om te kan sê, weet jy wat, ek het nog soveel jaar oor nie, of ek het nog soveel tyd oor om my huwelik of my kinders bekend te stel aan die heerlikheid van God nie. So, ek challenge elke man en vrou wat vanmorgen hier luister. Dink jy nie dit is tyd dat ons van ons kerkisme en ons godsdienstgees en al die goed ontsla raak en net op een punt kom waar ons sê, Here, maar u weet, u kan het doen. U kan deur my werk. Here, ek is groep groter as om net die CEO van 'n company te wees. Ek is geroep om groter as net 'n werker by my werksplek te wees. Jy is geroep om 'n draer van salwing te wees. En voor het iemand in hierdie plek nodig om te hoor dat die salwing wat op jou rus gaan hekke breek. Niks gaan nie jou bankbalans nie die kar wat jy ry nie, nie die huis waarin jy bly kan hekke breek nie. Dis net die salwing van God. En wat is die salwing van God? Dis die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou hart. So manne, ek wil julle challenge, kan ons nie op 'n plek kom waar ons die gesante word van God, waar ons salwing met verantwoordelikheid dra nie, waar die plekke waar ons kom, waar ons 'n nalatenskap van God se heerlikheid daar plaas, wanneer mense daar kom, sal hulle ervaar, maar Jesus is anders in hierdie plek. En jy moet net vanmôre weet, jy is in God se oë goed genoeg. Maar Pimpie kom van 'n klein dorpie af, hy het geen familielid nie, maar wat die Here besluit, en hierdie man een springbok maak. Hoekom? Oor een rede, dat God het om lief. En ek wil vir jou sê, hier is 'n paar springbokke in die gees, wat vanmorgen dink, ek bly op 'n klein dorpie, en ek het nie familie nie. Maar die Here sê, daar is genoeg salwing op jou, om 'n nasie te skit. So ek wil julle ons vanmorgen challenge, en ek gaan vir jou bid, en ek gaan vir die Here vra, Here, maar kom en maak 'n verskil, kom en maak 'n impak. En ek weet dit, as ons vanmorgen hierdie woord te harte neem, moet God sy woord gestaan doen. Sê sy woord nie, eis van my aangaande my beloftes nie. So wanneer ons vanmorgen as manne van God opstaan, en ons voor die Here kom, en ons eis ons gesinne se deurbraak, ons eis ons gesondheid, ons eis ons kinders se sukses, ons eis ons werk, ons inkomste, ons eis hierdie goed van God af op, omdat ons gebedsmure herstel het, wil ek vir jou sê, kan geen demoniese mag jou platform betree. So kom ons sal net so vir 'n oomblik in,
Ek weet, ek is dalk nou 'n bietjie vinniger as wat ek moes wees, maar kom ons bid net vir 'n oomblik, en ek wil vir jou en jou huis bid, en ek wil vir ons vanmôre vir jou in staat stel om te sê, maar jy kan verantwoordelikheid oor jou geestelike lewe vat en daai gebedsmuur herstel. So kom ons sit so, ons bid net saam. Here, wat 'n voorreg is dit om hierdie manne van God vanmôre aan U te kan opdra. Elke man, elke vrou wat nou luister. Here, hulle luister nie vanoggend per toeval na hierdie woord nie. Hierdie is 'n nou woord. Dis 'n verskil tussen lewe en dood. En ons wil vanmôre eerstens kom aan manne en vroue van God. Ons wil bely voor die Here dat ons het ons rug gedraai op gate in die mure. En ons het toegelaat dat die vyand kan inkom met 'n gees van vernietiging. Here, ons kinders word verslind. Ons land word in stukke geruk. Here, omdat ons nagelaat het om ons gebedsmure toe te maak. En ons wil vanmôre eerstens kom en ons wil dit voor U bely en ons wil sê, Here, Lord, empower us. If we don't know how to pray, teach us how to pray. En Here, as ons dan vanmôre nie weet nie, Here, laat ons dan uitreik na manne en vroue toe wat ons kan help en ons kan leer bid, dat ons kan reg bid. U woord sê julle het nie want julle vra nie. En wanneer julle vra, vra julle nie reg nie. En ek wil vanmôre kom en ek wil net sê, kan elke persoon, Vader, ek bid, kan elke persoon wat hier luister vanmôre verantwoordelikheid vat vir sy geestelike lewe. Kan ons as manne, Here, vanmôre met onsself eerlik wees en sê ons het nagelaat, Here, om priesters en profete en konings van ons huise te raak. Here, dis nie 'n klisjé nie, dis nie net 'n terminologie nie. Dis 'n verantwoordelikheid wat U vir ons gegee het. En ons gaan pas dan voor die regterstoel van God hier oor. En ons wil dit vanmôre vra. Ek bid vir elke man wat hier luister, elke vrou wat luister om te sê, Lord, empower us to be prayer warriors. Empower us to intercede for our families. Empower us to pray for our government. Vader, ons weet, as ons vanmôre na ons regering kyk en ons sê, we want a godly government, dan voel dit in ons gees. Ons wil eerder bid en sê, Here, verwyder hierdie regering. Maar dis nie ons keuse om te maak nie. Ons wil vanmôre bid en sê, soos sê Jesegiel, en sê, Here, ons weet nie, maar U weet. En daarom sê U dan, profeteer oor hierdie dooie bene. Ons profeteer oor ons regering, Vader, dat hulle ontmoeting met U gees sal hê. Ons profeteer oor hulle, Here, dat hulle in right standing met U sal kom. Ek profeteer oor ons land, hierdie moordgees, hierdie roofgees, hierdie anergie. Ek profeteer oor dit en ek sê vir hom, die Here gaan nuwe seënings op jou plaas, nuwe vlees in jou plaas, 'n nuwe gees in jou blaas en 'n vel oor jou trek wat die heerlikheid van God sal reflekteer. Vader, ons weet vanmôre in ons vermoë kan ons niks hier aan doen nie. Ons het gewoond geraak as Suid-Afrikaners om net om te rol en die injustice van hulle in hoër regeringsposte wat ook al ons te na kom, maar Here, genoeg is nou genoeg. Ons neem gesag oor hierdie land, ons neem gesag oor ons omstandighede. Ons neem gesag oor hierdie virus wat kom en mense wegruk wat nog nie moets gegaan het nie. Ons neem gesag oor dit en ons sê, hoor die woord van die Here. Ons profeteer dat hierdie land sal lewe. Ons profeteer die nalatenskap wat oor hierdie land gespreek is, dat herlewing hier sal uitbreek, en Vader, dat dit hierdie nasie gaan skud, dat dit ons kontinent gaan skud, want dis die woord wat U vir ons gegee het. En Vader, dan wil ek elke persoon wat nou luister, sy profetiese nalatenskap in hulle oproep. Ek wil jou vra, droom jy nog? Elke persoon wat nou luister, droom jy nog? Of het jy vasgeval in omstandighede? Weet jy nog wat God se plan vir jou lewe is? Weet jy wat die destiny is? Weet jy wat die roeping is wat God op jou hart geplaas het? As jy 'n sakeman moet wees, wees 'n sakeman, moenie 'n pastoor probeer wees nie. As jy geroep is om net die beste bidder te wees, bid dan. Maar ek wil net die profetiese nalatenskap oor jou lewe oproep. Ek wil daai salwing wat God op jou geplaas het vir die doel waarvoor jy geskaap is, wil ek vanmôre in jou wakker maak en aktiveer. En ek wil vir jou sê, droom 'n bietjie weer. Gaan skryf 'n bietjie neer wat God vir jou bedoel het en wat hy vir jou beloof het en dit wat God deur jou gaan doen. Want ons gaan op 'n dag kom wat ons nie meer seker is oor môre nie, wat iemand jou doodsertifikaat gaan aanvra en dan is die tyd verby. Vader, ek kom en ek bless en ek seën elke persoon wat nou luister. Ek maak die keer seëninge van God oor hulle los. Ek maak profeties, Here, wil ek vanmôre die vrede van Jesus wat alle verstand te bowe gaan oor elkeen spreek en ek wil sê, Here, hierdie is 'n seisoen waarin ons nie kan bekostig om dit te mis nie. Ons gaan nie die vyand toelaat om te regroep nie. Ons gaan nie 'n tweede vlag van aanvalle toelaat nie. Ons gaan nie toelaat dat 'n gees van vrees ons nasie gryp nie. En Here, mag die wêreld sien wat God in hierdie nasie doen. Here, mag ons 'n ligtoring word vir 'n verlore gaande wêreld om te kan sien dat as die Here dit in daai nasie kan doen, kan hy dit in ons nasie doen.
So Vader, ek eer en ek loof en ek prijs U daarvoor in Jesus' wonderlijke naam. Ek wil vir julle baie dankie sê dat ek die voorreg het om vanmorgen met julle te kon praat. Misschien is het nou buiten jou kraal om so direct in jou gezicht met jou gepraat te kan word, maar ek dink die tijd is voorbij waar ons speeliekie speel en ek dink die tijd is voorbij waar ons soek woordkie spreek en net onze gemoed wil stil en onze selfbeeld wil streel. Ons het een verantwoordelijkheid. En manne, ek wil vir jou sê, as ek een doodgewone ou, net met matriek, so bykie rechtsondervinding het, as die Heere my kan gebruik, hoekom kan hy jou nie gebruik? Wat is jou verskoning? Wat is jou verskoning om nie die heerlijkheid van God in jou huis los te kan maak? God het een plan met jou, hy het een plan met jou familie, hy het een plan met jou kinders. Jou werk is nie jou werk nie, jy is daarom wat God jou daar geplaas het. Jou inkomst is nie jou nie, jy is daarom wat die Heere jou met dit vertrouw. Maar vanmorgen moet jy besef dat jy met jou hand opsteek en ons moet een verskil begin maak. En jy gaan die verskil begin maak deur vanmorgen te sê, Heere, ek maak een commitment met jou, ek gaan tyd uitkoop. Begin met 10 of 15 minute per dag. Kom in een leefstijl van een gebedslewe en begin bid. En as jy nie weet hoe om te bid nie, dan vraag jy iemand om jou te help, leer jy om te bid. Maar vandag is die dag waar die Heere sê, ek het nodig dat my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle selfs sal verootmoedig, my aangezicht soek wegdraai van hulle sondes, dan sal ek kom en ek sal hulle land genees. So baie dankie vir die geleentheid, Andrew, ek gee weer vir jou.